2 Kronieke, hoofstuk 7. En net toe Salomo sy gebed voleindig het, het die vuur uit die hemel neergedaal en die brandoffer en die slagoffers verteer en die heerlijkheid van die Here het die huis vervul. En die priesters kon nie in die huis van die Here ingaan nie, want die heerlijkheid van die Here het die huis van die Here vervul. En toe al die kinders van Israel sien hoe die vuur en die heerlijkheid van die Here op die huis neerdaal, het hulle gekniel met die aangesig na die aarde toe, op die plaveisel, en aanbid en die Here geprys dat hy goed is, dat sy goedertierenheid tot in ewigheid is. En die koning en die hele volk was bezig om slagoffers voor die aangesig van die Here te slag. Koning Salomo het namelijk die slagoffer van 22.000 beeste en 120.000 stuks klein vee geslag. En die koning en die hele volk het die huis van God ingewy, terwyl die priesters op hulle poste gestaan het. Ook die leviete met die musiekinstrumente van die Here wat koning David gemaak het, om die Here te loof dat sy goedertierenheid tot in ewigheid is, met die loflied van David wat deur hulle voorgedra is. Intussen het die priesters teenoor hulle op die trompette geblaas en die hele Israel het gestaan. En Salomo het die middel van die voorhof geheilig, wat voor die huis van die Here was. Vandaar het hy die brandoffers en die vetstukke van die dankoffers berei, omdat die koperaltaar wat Salomo gemaak het, die brandoffer en die spysoffer en die vetstukke nie kon bevat nie. So het Salomo dan in die tyd die fees gehou, 7 dae lank, en die hele Israel saam met hom, 'n baie groot vergadering, van die ingang na Hamat, tot by die spruit van Egipte. En op die 8ste dag het hulle 'n feestyd gehou, want die inwyding van die altaar het hulle 7 dae lank gevier, en die fees 7 dae lank. En op die 23ste dag van die 7de maand, het hy die volk na hul tente laat gaan, verheug en vrolik van hart, oor die goeie dinge wat die Here aan David en aan Salomo en aan sy volk Israel gedoen het. En toe Salomo die huis van die Here en die huis van die koning voltooi het, en alles wat in Salomo se hart gekom het, om in die huis van die Here en in sy huis te maak, voorspoedig uitgevoer het, verskyn die Here in die nag aan Salomo en sê vir hom, "Ek het jou gebed gehoor en hierdie plek vir my as 'n offerhuis verkies. As ek die hemel toesluit, dat daar geen reën is nie, of as ek die sprinkaan beveel om die land af te eet, of as ek pes onder my volk stuur, en my volk oor wie my naam uitgeroep is, hulle verootmoedig en bid, en my aangesig soek, en hulle bekeer van hulle verkeerde weë, dan sal ek uit die hemel hoor, en hulle sonde vergewe en hulle land genees. Nou sal my oë oop wees, en my ore luister na die gebed van hierdie plek. So het ek dan nou hierdie huis verkies en geheilig, dat my naam daar kan wees tot in ewigheid, en my oë en my hart sal altyd daar wees. En wat jou betref, as jy wandel voor my aangesig soos jou vader David gewandel het, deur naamlik te doen net soos ek jou beveel het, en my insettinge en my verordeninge onderhou, dan sal ek die troon van jou koningskap bevestig, soos ek dit jou vader David beloof het deur te sê, daar sal vir jou nooit 'n man ontbreek wat in Israel sal heers nie. Maar as julle afkeerig word, en my insettinge en my gebooie wat ek julle voorgehou het, verlaat en ander gode gaan dien, en julle voor hulle neerbuig, dan sal ek hulle uitruk uit my land wat ek aan hulle gegee het, en hierdie huis wat ek vir my naam geheilig het, sal ek van my aangesig wegwerp en daarvan 'n spreekwoord en 'n spotlied maak onder al die volke. En hierdie huis wat so hoog was, elkeen wat daar langs verbygaan, sal verstom staan en vra, waarom het die Here so gedoen met hierdie land en met hierdie huis? Dan sal hulle sê, omdat hulle die Here, die God van hulle vaders, verlaat het, wat hulle uit Egipte land uitgelei het, en ander gode aangehang en voor hulle neergebuig en hulle gedien het. Daarom het hy al hierdie onheil oor hulle gebring.